Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Ons het die laaste paar dae so hier en daar 'n bietjie geraak ook aan die tema dankbaarheid. Nou dankbaarheid is 'n interessante ding. Want om dankbaar te wees in die stille beteken vir niemand eintlik veel nie. Maar om dankbaar te wees wat oorgaan tot aksie beteken ook vir baie ander iets. Maak 'n verskil in iemand se lewe. Laat 'n ou getuienis beleef rondom 'n gesindheid, rondom iemand anders se afhanklikheid. So dankbaarheid is eintlik veronderstel om oor te gaan in aksie. Maak jou Bybel oop en lees hier saam met my gedeelte die bekende Psalm 100. Ek lees dit graag saam met julle. 'n Dankpsalm. Juig tot eer van die Here, almal op aarde. Dien die Here met blydskap. Kom voor hom met gejubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne. Ons is sy volk, sy eie kudde. Gaan sy poorte binne met dankliedere, van sy tempel met lofsange. Dank hom, prys sy naam, want die Here is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Toe jy vanoggend opgestaan het, het jy vir 'n oomblik dalk net stil gestaan en mooi gedink. Waaroor kan jy alles dankbaar wees? En is jy dankbaar? Regtig dankbaar? Dankbaar vir wat jy het en vir wie jy is. Gaan vandag en gaan leef 'n lewe van dankbaarheid. Sing vir die Here dankliedere, lofliedere. Dis die Here, aan u liefde is daar geen einde nie. En moenie dat dit daar bly nie. Vat hierdie dankbaarheid van jou en skakel dit oor in 'n aksie dat dit sigbaar mag wees van die dankbare gesindheid wat ook in jou hart is. Kom ons bid saam. Here ons Here, baie baie dankie vir nog 'n dag. Dankie vir dit wat ek mag hê, dit wat ek kan deel. Here, dankie vir soveel seëninge. Dankie dat ek in groot dele van my lewe eintlik geen gebrek ly nie. Dankie dat U vir my so goed is. Dankie dat U vir my lief is en dat ek aan U behoort. Here, dankie vir my gesin. Dankie vir ons gesondheid. Here, en mag U ook weet dat ons niks hiervan vir 'n oomblik vanselfsprekend aanvaar nie. In Jesus naam. Amen. Mag jy vanoggend en vandag en ook jou res van jou lewe dankbaar teenoor God inrig en mag daardie dankbaarheid omkeer en oorgaan tot aksie.